Hi, baie welkom bij een logbespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is bij ons tweede kwartaal en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmische boodskappe. En ons is hierdie week bij les 9. En in les 9 se onderwerp is, dat genaamd verwarring vir 20 tot 26 Mei. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 17 vers 14 en het lees ons volg. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Openbaring 17 vers 14. Ek lees weer. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Openbaring 17 vers 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir nog een geleentheid wat ons het om saam te kom. U woord te open en daaruit te leer. Seën ons asseblief ook in vandagse les. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Hi, baie welkom bij ons les. Dankie dat u saam met ons inskakel vir vandagse les. Ons is vandaag bij donderdag 25 Mei. Babylon, die centrum van afgodediens. Nou, in vandagse les gaan ons weer een leidraad kyk na die identificering van wat Openbaring noem verborgenheid die grote Babylon. En dit is die feit dat hierdie Babylonische aanbidding om afgodediens gedraai het. Die les vir ons moet kyk na Jeremia 50 vers 33 tot 38 en Jeremia 51 vers 17 en ook vers 47. En word die vraag gevra, wat bespeer een mens in hierdie verse betreffende Babylon van oudse aanbidding van beelde en die Heerse reactie daarop? Kom ons kyk dan, Jeremia 50 van vers 33 tot by vers 38 sê, so sê die Heere van die leerskare, die kinders van Israel en die kinders van Juda is saam verdruk, en allemaal wat hulle as gevangenis weggevoer het, hulle hou hulle vast weier om hulle te laat trek. Maar hulle verlosser is sterk, Heere van die leerskare is sy naam. Hy sal hulle saak sekerlik verdedig, om die aarde rust te gee en die inwoners van Babel in onrust te bring. Die swaard oor die Galdeers, spreek die Here, en oor die inwoners van Babel, oor sy vorste en oor sy wyse manne. Die swaard oor die grootpraters, dat hulle dwaas kan word. Die swaard oor sy helde, dat hulle verskrik kan word. Die swaard oor die perde en sy strydwaans en oor die hele gemengde bevolking wat daar binnenin is, dat hulle vrouwe kan word, die swaard oor sy skatte, dat hulle geplunder kan word, droogte oor sy waters, dat hulle kan uitdroog, want dit is een land van gesnede beelde, en dier die skrik gestald is, is hulle waansinnig. En dan kyk ons na 51 vers 17, elke mens word dom, sonder kennis, elke goudsmit staan beskaamd dier die beeld, want sy gegote beeld is alleen, en daar is geen gees in hulle nie. Vers 47 van Jeremia 51 lees, daarom kyk, daar kom daar dat ek besoeking sal doen oor die gesnede beelde van Babel, en sy hele land sal beskaamd staan, en al sy gesneweldes sal daarin val. Nou, Jeremia 50 en Jeremia 51 is die voorspelling van Babylonse vernietiging deur die Meders en die Perse. En die groot rede hiervan sien ons is die afgoderij wat hulle beoefen het. Nou, hulle het geglo dat hierdie beelde een voorstelling van hulle gode was. En dan het hulle hierdie beelde versorg met alle rituele en verskillende type aanbiddings. En hulle het geglo dat hulle gode binnen in hierdie afbeeldings gewoon het. So wanneer hulle dan een stad verover het of een koninkryk verover het, het hulle hulle afgodsbeelde verwoes of hulle het hulle gesteel, hulle gevat en na hulle eie tempel toe weggedra. Want dit sal nou bewys, my God is groter as jou God, want jou God het jou nie beskerm teen ons aanvallen nie. So het die Galdeese prins Marduk Alfa Idina die tweede, byvoorbeeld, gedurende die Nieuw-Babyloniese tydperk met Babyloniese afgodsbeelde na die moerasse in die syde van Mesopotamië gevlug, in 'n poging om hulle uit die hande van Sanherib,
en sy nader na Assyriese leer te red. Maar die Bybelprofete kontrasteer hierdie verering van hierdie lewelose beelde met die aanbidding van die Skepper God, wat beide lewendig is en ook lewegewend is. En kyk hoe mooi word gestel in Jeremia 51 vers 18 en 19 lees ek vir ons. Dit sê hierso: Nietige afgode is hulle, werk verspotterny. In die tyd van hulle besoeking gaan hulle tot niet. Jakob se deel is nie soos hulle nie, want hy is die vermeerder van alles en Israel is die stam van sy erfenis. Here van die leerskare is sy naam. Nou vooral ons moet ook kyk na Exodus 20 vers 4 tot 6 en Psalm 115 vers 4 tot 8. Dan word die vraag gevra, wat leer ons hier uit aangaande afgodsdienst? Nou Exodus 20 vers 4 tot 6 is die tweede gebod van die 10 gebooie wat sê: Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. En dan Psalm 115 vers 4 tot 8, Hulle afgode is silver en goud, 'n werk van mense hande. Hulle het 'n mond maar praat nie, hulle het oë maar sien nie, ore het hulle, maar hoor nie. Hulle het 'n neus maar ruik nie, hande, maar hulle tas nie, voete, maar hulle loop nie. Hulle gee geen geluid deur hulle keel nie. Die wat hulle maak, sal net soos hulle word, elkeen wat op hulle vertrou. So hierdie kwestie oor geestelike Babylon, sy afgoderij, dit behels baie meer as net die blote neerbuig voor hierdie beelde van hout, klip, goud, koper, silver of wat ook al. Hierdie geestelike Babylon van vandag het baie in gemeen met die antieke Babylon, want beide is verantwoordelik vir die invoer van hierdie afgodsbeelde in die aanbiddingsdienste en selfs in die kerk vandag. Die gebruik van beelde as voorwerpe van aanbidding, oftewel die vereering van daardie afgodsbeelde, is 'n oortreding van die tweede gebod, soos ons gelees het in Exodus 20 vers 4 tot 6. Want dit beperk die invluistering van die Heilige Gees, en dit bring God af tot 'n lewelose beeld. Hierdie beelde is in die vierde eeuw na Christus by die kerk ingevoer, ten einde die Christelike geloof meer aanvaarbaar vir die paganistiese bevolking te maak. Ongelukkig is die gewydheid en hulde wat slegs aan die Here toekom, voortaan aan hierdie beelde gegee. Al hierdie gebruike kom op 'n morele vervlakking van die geestelike lewe neer. Met ander woorde, jy kan nie hoër styg as dit wat jy aanbid nie. En as jy 'n koei aanbid, dan gaan jy nie hoër as 'n koei kan vorder emosioneel, moreel of verstandelik selfs nie. Want kyk wat sê Psalm 115 vers 4 tot 8 nou weer vir ons. Die wat hulle maak, sal net soos hulle word, elkeen wat op hulle vertrou. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Hemelse Vader, ons het baie keer afgode in ons lewens. Afgode wat ons nie miskien sal beskou as afgode nie. Maar Here, daar's beelde in ons lewens wat ons aandag en ons geld en ons liefde eis. Here, waar dit eintlik aan U toe kom. Maak ons oop vir daardie afgode, dat ons kan breek daarmee, Heer, sodat ons verhewe kan word. Sodat ons soos ons Here, ons verlosser Jesus kan wees in karakter en in morele waardes. Hemelse Vader, help ons asseblief om verlos te word van die greep van hierdie afgodsaanbidding. Wees ook met die Here asseblief wat vasgevang is in die kerke, die Christenkerke waar haar afgode aanbid is, sal U Gees aan hulle openbaar dat dit verkeerd is en hulle ook daarmee kan breek. Dankie Hemelse Vader vir vandag, vir hierdie les. Seën ons tot ons weer by mekaar kom in Jesus se naam. Amen.
Baie dankie dat jy ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.